Welkom terug. Jy is ingeskakel op Goeiemôre, Good Morning. Daar's nog baie lekker dinge wat op jou wag in vandag se episode. Ons gaan later gesels met 2025 se voelgoed inspirasievrou en die sanger Clinton Viljoen gaan vir ons bietjie musiek maak. Maar eers gaan ons voort met ons oggendpraatjies. En ek het weer 'n vraag vir julle. Ek wil weet, hoe ver gaan julle kinders wees met hulle skoolloopbane teen 2028? 2028, my seentjie gaan in graad 8 wees en my dogter gaan in graad 5 wees. 2028. Okay. Ja. Twee van hulle dan klaar en die laaste een in matriek, graad In 12. matriek. Nou dit is interessant, want hier is ook 'n interessante brokkie wat ek graag met julle wil deel. Die departement van basiese onderwys het 'n nuwe skoolkalender vir 2028 voorgestel wat minder spesiale vakansiedae en 'n langer vierde kwartaal insluit. Nou hoewel die nuwe kalender steeds die vierkwartaalstelsel behou, is daar 'n paar belangrike verskille. Die jaar sal 200 skooldae hê en meer as die huidige 199. Die aantal spesiale skoolvakansiedae word verminder van 3 na 1. Slegs Vryheidsdag, met ander woorde die 28ste April, bly dan oor, terwyl die 29 tot 30 April en die 2 Mei vakansies geskrap word. Dit beteken minder lang naweke rondom Vryheidsdag en Werkersdag. Die 2028 kalender sluit egter Erfenisdag, oftewel 25 September, as 'n ekstra openbare vakansiedag in. En nog 'n groot verandering is die lengte van die skoolkwartale. Kwartaal 1 word korter met 48 dae in plaas van 52, terwyl kwartaal 4 langer word met 47 dae in plaas van 43. Hierdie aanpassing gee meer tyd vir matriek en FET leerlinge om vir hulle eindeksamen voor te berei. Die tweede en derde kwartale bly grootliks onveranderd, buiten vir klein verskille in die plasing van openbare vakansiedae. Die departement meen dat meer tyd in die klas veral voordelig vir graad 10 tot 12 leerlinge sal wees. Lede van die publiek word aangemoedig om hulle insette oor die voorgestelde kalender te stuur aan die direkteur-generaal Sihle Mlambo by mlambo.s@dbe.gov.za. Ek sê dit maar in Afrikaans, want dit kan misleidend wees. Ai, ek kry die kinders jammer. It's not that deep, really. Is nie 'n Because groot het is verskil 4 nie. ekstra dae in die een kwartaal en dan Maar kan ek vir jou sê hoekom ek dit sê? Want ek voel kinders in vandag se tyd is onder geweldige druk. So ek dink enige ruskans, miskien kan hulle my die nuwe minister van onderrig of jy weet. Vir 'n ekstra Siviwe vakansiedag of Gwarube, so. watch out, Elsa Verstaan jy? Nee, so ek dink maar net ek kry net die kinders jammer in daai opsig, want ek meen enige ruskans sou ek verwelkom. Ja. Ek Maar wonder vir ouers, Ek wonder toe ek op skool was of ek so daaraan gedink het. Jy weet, met die vakansiedae en daai tipe van goeders in gedagte. Ek het maar net skool gegaan en jy het geweet is nou vakansie. Maar ja, ek dink jy nie die probleem kom by daai, is dit in April maand of so, wat al daai vakansiedae so op mekaar is, en ek dink dit steel nogal baie en dit vat ook nogal baie ritme weg van die skole af. Met die So, Paasnaweek en met die alles. Paasnaweke goeders, want dan is daar eintlik 2 weke wat gemors word of 'n week en 'n half wat gemors word, waarin die ouens seker baie meer goed wil by uitkom skoolgewys. Ek dink is 'n goeie ding. Elsa, ek gaan met jou saamstem nie. Ek dink is 'n goeie ding. Wel, ek gaan die nuwe minister van onderwys Sien jy wees. hoe Die kyk ek kinders gaan weg as vir my ek gaan nie met stem. haar saamstem nie. Kyk vir jou. Nee, baie mense gaan daaroor, ek weet nie. Jy gaan nie kinders moet vra nie, maar die kinders gaan natuurlik sê hulle soek die vakansie daar. Maar ek dink is 'n goeie ding dat die skole by dit kan uitkom. Jy weet, interessant genoeg, as jou kinders na 6 begin, dis graad 8, dan het hulle 1000 skooldae oor, dan is hulle klaar met skool. So in daai 1000 skooldae moet hulle 5 jaar se werk en opvoeding en dinge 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 doen. Oeh, is te veel wiskunde vir my so vroeg. Elsa is op 'n Maandag, die Maandag is blouer as my rok. Maar ek dink daai vakansie en die lang naweke is eintlik nogal regtig belangrik, want mens kan familietyd bietjie inwerk en bietjie weggaan as jy kan of net ontspan by die huis, want ek dink om van die eerste tot die tweede kwartaal toe te gaan, dis soos wat jy gesê het, die kinders is moeg, dis baie werk, dis baie druk. So ek dink dit is eintlik nogal okay dat hulle daai gaping bietjie kry, and I think if they lose that, it might actually make them more tired and might actually make them a little bit more stressed and pressured. Ja, dis wat ek ook wou gesê het. Ek bedoel, die volwassenes neem gewoonlik dan verlof en dis gewoonlik 'n verskoning om so 'n bietjie weg te breek. So ek weet nie of almal noodwendig. saam met jou gaan sit nie, maar wat weet ek? Jy weet, ek het nog nie kinders nie. So Nee, daar's definitief meriete daarin. Heeltemal genoeg meriete daarin, maar ek moet nou maar opkom vir die skool vandag. Maar Pieter, as jy daaraan dink, wat sou jy wil verander aan die skooljaar? Is dit? Ek sal ten minste 2 dae by elke kwartaal vat net om 'n vakansie langer te maak. Goed, kom ek sê wat kan ek sê wat ek Ja. sou doen? Ons het partykeer aandskool gehad. Nou vir my was dit baie lekker geweest en dit is 'n model, dink ek, wat in sommige lande in Asië ook nogal werk. Ek bedoel, daai kinders, sjoe, hulle leer omtrent die hele tyd, 24 uur per dag. Maar dit sou ek eerder doen, want ek dink daar's 'n ander soort opwinding. Ons is altyd opgewonde geweest. Wel, ek sê nou ons, dalk gaan my vriende nie Soos saamstem nie. aanddiens en dagdiens. Ja, aandskool, dan gaan draf jy 'n bietjie klas in die aande en dan kry jy so 'n bietjie ekstra tyd in, maar ek haal my hoed af, want ek dink die kurrikulums deesdae is nie baie maklik om deur te werk nie. Veral onderwysers, ek dink hulle is ook onder geweldige druk. Maar soos ek sê, wat weet ek? Oh, nee, jy weet baie, maar jy weet, dit gaan maar oor wat ons dink. Dis nie noodwendig wat ons sê wat die waarheid is nie, maar wat ons dink en hoe ons voel. En ek kan nogal dink luisteraars deel ook baie in die sentimente wat ons deel. Laat weet gerus hoe jy daaroor voel, maar bly ook ingeskakel, want net hierna gesels ek met die inspirasievrou van die jaar en dis nou Voelgoed en Finbond se inspirasievrou van die jaar. Ek sien baie uit daarna om haar te ontmoet. Ons is nou weer terug.